Ons is ewe skielik het mekaar slegte oog, kry my goeie bedagenis. Dan het ek die bril van. Dit is vir my lekker om hier te wees, vir die van julle wat my nie ken nie. Ek is maar 'n ou wat vir jare geboer het, en toe die Here my maar agter die skaap en die bees gaan uithaal, en my gesê ek moet 'n gemeente begin. Nou, dit is iets wat ek glad nie wou begin nie, iets wat ek glad nie wou gedoen het nie. En daar's genoeg kerke in Lewende, en ek het met die Here gebargain vir 7 jaar. Ek het eers begin met hom te sê, Here, een persoonlike verskyning, dan sal ek luister. En dit moet jy nooit met die Here doen. In elk geval, op die einde van die dag, toe het hy 23 keer in 1 maand in Lewende met my gepraat rondom gemeente. Toe het ek nie meer uitkom kans nie. En hoe begin jy 'n gemeente? Vondig jy in die koerant af, wat maak jy? En ek wil nie die hele storie vertel nie, maar in elk geval, op my heel eerste byeenkoms het ons begin met 'n kerksplit. So my gemeente het op die eerste byeenkoms geskeer. En op die einde van die dag het ek vir die ouens gesê wat geloop het, hulle het na my toe gekom en my gesê, hoor hier, so dis net jy wat gaan oorbly. Dis ek nie, julle maak 'n groot fout, ons is 3 wat oorbly. Ek, my vrou en die Here. So, dis dit, en dit is waar ek begin het. Hoekom sê ek dit? Ek dink dit is baie belangrik dat ek en jou op 'n plek in ons lewe kom waar ons seker is oor wat God se plan met my en jou lewe is en wat die Here vir my en vir jou sê. En om op daai plek te kom, moet ek en jou op 'n plek wees waar ons die Here aanbid. En toe Jacques vir my sê, julle is besig met Lewende fees, het ek gesê, is reg, ek gaan vanaand praat oor 'n lewe van aanbidding. 'n Lewe van aanbidding. En as ons kyk na 'n lewe van aanbidding, dan dink baie van ons seker, ons het nou lekker aanbid, jy weet, ons doen dit Sondag, ons aanbid die Here en ons gaan huis toe. Maar dit is nie heeltemal dit. As ons na Loofhuttefees kyk, dan sal ons sien dat Loofhuttefees eintlik gevier word. Hulle vier dit as gevolg van, of in die konteks van Israel se verlossing uit Egipte. Dit is waaroor die Loofhuttefees gaan. En as ons gaan kyk na die geskiedenis van Israel, dan kom ons agter dat die groot doel, hoekom Israel uit Egipte wou gekom het, was juis om die Here vrylik te kon aanbid. Dit was die groot ding waaroor dit gegaan het. En Israel het vir 400 jaar in Egipte gesit. En as ons van vandag se konteks kyk na om die Here vrylik te aanbid, dan kan ons baie maklik op die plek wees en sê, maar ons is mos op 'n plek waar ons hom vrylik aanbid. Want hier's nie ouens wat hier met AK's of masjiengewere gaan instorm en vir ons sê, hoor hierso, wat maak julle hier, ons gaan julle skiet as julle nie nou ophou nie. Dit kry jy agter die Eystergordyn dalk of in China of in daai plekke. Maar tog is daar iets van 'n vrye aanbidding wat ek en jy moet besef vanaand. En dit is dat ek en jy moet vir ons die vraag afvra, wat weerhou my in my lewe om God vrylik te aanbid? Wat weerhou my daarvan? En ek dink die enkele 2 grootste faktore wat my en jou weerhou daarvan om God vrylik te aanbid. Die heel eerste een is godsdienstigheid. En die tweede ene wil ek noem 'n verwysingspunt. 'n Verwysingspunt. Godsdienstigheid, weet julle wat is dit? Verwysingspunt is, met wie vergelyk jy jou? Met wie vergelyk jy jou? En ek wil vanoggend, of vanmiddag, vanaand, wil ek hierdie gemeente vergelyk met die prototipe wat vir my en vir jou daar gestel is met betrekking tot kerk. Jy sien, want ons is baie maklik op 'n plek waar ek myself vergelyk met die AGS, die PPK, die AWB, hulle weet waarvan staan die AWB, né? AWB is altyd woordbewus. Die
die AVB, die ANC, weet nog nie waar verstaan die ANC nie, maar die NG Kerk, die volle evangelie, die halwe evangelie, die nuwe apostels, die ou apostels, die lewende woord, die dooie woord, maak nie saak wat. En ons vergelyk onsself met die kerk langs ons, of ek vergelyk myself met die een wat ek ken. Maar dit is nie waarvoor die Here my en jou voorgeroep het nie. Die prototype van kerk, die kerk van aanbidding. As ons vandag 'n vergelyking wil tref rondom aanbidding, dan moet ons sê, hoe vergelyk ons met die kerk van Handeling? En as ons daai vergelyking maak, en ek weet nie hoe dit hier gaan nie, maar ek skiet 'n skoot in die donker, is hierdie gemeente bitter ver van die kerk van Handeling af. En net so ook my gemeente in Lewe. En dan wil ek nader kom, en dan wil ek myself vergelyk. Sê, met wie vergelyk ek myself? Jesus sê, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle. So my en jou vergelyking, as ons onsself wil vergelyk met iemand, moet ons onsself vergelyk met Jesus. Dis die enigste persoon met wie ons kan vergelyk, met niemand anders nie. En die oomblik wanneer ek en jy op 'n plek kom, waar ons ophou om onsself te vergelyk met die een rondom ons, en dink, ek is beter as hy, omdat ek gearrive het. En kyk, ons soek een tot ons een kry wat swakker as ons lyk. Kyk, ons vergelyk ons nie met die wat beter is nie, want ons wil ons goed voel. So ek en jy moet op die punt kom in ons lewe waar ons sê, weet jy wat, ons prototype is Jesus. En Jesus het gekom as mens, nie as God nie. En dit wat ek in Jesus se lewe sien, is daar, wat ook vir my beskikbaar is. En as ons daai verwysingsraamwerk het, dan kom ons eintlik tot die besef van, weet jy wat, we're not there. Not there yet. En ek dink dat die rede rondom dit is die tekort aan aanbidding. En aanbidding is eintlik niks anders as intimiteit met God. Dis wat aanbidding is. Nou, ek wil vanaand 'n paar dinge, miskien het julle dit al gehoor, net 'n paar dinge vasmaak rondom aanbidding in die lewe van Israel terwyl hulle in Egipte gesit het. Jy kan jou Bybel oopmaak by Exodus 8, ek wil net 'n paar verse lees. As jy hom nie hier het nie, dan kan jy maar net luister rondom dit. Dan het baie dinge gesien in die lewe. Dan het baie dinge beleef in die lewe. Dan was baie soekend in die lewe. En daar was tye wat Tannie gedink het, ek kan nie my vrou sê, ek klink te informeel. Daar was tye wat Tannie gedink het, dat Tannie het by waarheid uitgekom. Maar elke slag het die Here Tannie kom verras. Daar's meer en meer en meer en meer. En Tannie moet net nie dink Tannie het nou by die volheid uitgekom. Daar's nog meer wat die Here vir Tannie in gedagte het. Nog meer. En die rede hoekom Tannie daai pad gestap het, is dat daar was van lankal af 'n geweldige groot dors in Tannie se hart om, ek wil amper sê, to see him face to face. Ek wil amper sê, nie amper sê, ek dink dit is so. Jy het verlief geraak op hom, op die bruidegom. En ek sien, nou toe ek na Tannie kyk, ek sien 'n skare mense sit en ek sien 'n leesstoel in die hemel. Want daai leesstoel is baie na die Here. En is asof die Here vir Tannie vanaand wil sê, is dat jy is vir my spesiaal. Want in Tannie se hele lewe was hy baie spesiaal in Tannie se lewe. En, maar Tannie gaan nie nou iemand toe gaan nie. Moenie, don't settle for what you've experienced now. There's much more.
Goed, Exodus 8. Exodus 8. Onthou nou, julle ken die hele verhaal rondom Moses, julle ken die verhaal rondom Israel, julle ken die verhaal rondom die 10 pla en al die goeders. Exodus 8:25. Moses was nou daar by Farao, het al die wonderwerke en die goeders gedoen. Toe laat Farao Moses en Aaron roep en sê, gaan heen, offer aan julle God in die land. Offer aan julle God in die land. Julle twee jong wils, het julle geweet, dit was nie eintlik, sy naam was nie eintlik Aaron nie, né? Sy naam was Aaron. Weet jy hoekom was hy Aaron? Want Moses het gehaat, hulle het gesê, Aaron. Net 'n grapie. Okay, goed. Hy sê, toe laat Farao Moses en Aaron sê, gaan heen, offer, ek wil die woord offer vervang die woord aanbid. Gaan aanbid aan julle God in die land. Onthou, Israel was in slawerny. En nou sê Farao, wat 'n tipe van duisternis is, 'n tipe van die duiwel is. Hy sê, weet jy, ek het nie 'n probleem met jou as jy aanbid nie. Moet net nie uit die land gaan nie. Moet net nie uit my land, waar ek die baas is, gaan nie. Moet net nie uitgaan. En weet jy wat? Ek sien 'n prentjie. Farao sê vir Moses, hy sê, man, weet julle wat? Hy sê, moenie ver gaan nie, man. Hy sê, weet julle wat, net so 400 meter van hier af die buitekant, waar julle nou besig is om stene te maak, daar is 'n ou groot krimmertakboom. Hy sê, gaan net so toe. Dan gaan offer julle daar, maar net hier in die land. Julle self nie moeg maak nie. En ons is baie keer op daai plek, waar ons sê, Here, ek wil net nie, jy weet, ek sal hom bid, maar net so bietjie, net so bietjie. En gemaklikheid en aanbidding kan nooit saamgaan nie. Nooit. Nooit. Kyk, is mos nog baie gemaklik om nie te ver te gaan nie. Maar as ek en jy die kinders is van Abraham, deur geloof, en ons kyk na die lewe van Abraham, dan sien ons dat Abraham moes vir Isak op 'n berg gaan offer, nie aan die voet van 'n berg. Abraham moes sy gemaklikheid van sommer net die omdraai los en gehoorsaam wees om op 'n berg te klim om daar te gaan offer. Die volgende ene, Exodus 8:28. Hulle onderhandel nou weer, daar's nou weer 'n plaag en al daai goeters. Toe sê Farao, ek sal julle laat trek dat julle aan die Here julle God kan offer in die woestyn. Julle moet maar net nie te ver wegtrek nie. En toe raak hy supergeestelik. Bid vir my. Bid vir my. Bid vir my. Net nie te ver nie. Ouens, die enigste manier om die een te volg wat vir jou gesterf het, is om in die voetspore van toewyding te volg. Jy sal nêrens kom as jy halfhartig volg nie. As jy dinge al halfhartig wil doen nie. Ek en jy kan nie halfhartig aanbid nie. Casual seeking will bring you nowhere. We can't afford to seek God casually. Ek en jy moet op 'n plek kom waar ons toegewyd is. En wat ek bedoel met afhartigheid is jy kan nie twee Here dien nie. Jy besluit wie jy wil dien. Of voluit vir die Here, of voluit vir jouself. Ek wil die duiwel in die prentjie uithaal. Want die grootste duiwel in my en jou lewe wat ons weerhou van aanbidding is die vleesmens. God of jouself met al jou voorwaardes, al jou verskonings en al jou terme. En ek was op daai plek gewees voordat ek Lewende Woord begin het. Totdat hy 23 keer in 1 maand na my toe gekom het. Binne in Spar. Dan kom 'n vrou na my toe, sê Louise, ek hoor jy begin 'n gemeente. Ek sê, "Pa, kom jy dien ons is?" En toe sê nee, ek het gisterand gedroom. Ek nee, te veel pizza. Dan stap ek uit as ek by my kar kom, dan keer iemand my voor. Wild vreemd dat ek glad nie ken nie. Is jy die nuwe leraar van die dorp? Sê ek nee, ek is 'n boer, ek is nie leraar nie. 23 keer in 1 maand. Weet julle hoekom? Het hy 23 keer in 1 maand met my gepraat. Omdat ek al 9 keer by bedank geloop het.
Gemeente is nie maklik nie. Gemeente is nie maklik nie. Ek staan vandag in bediening uit gehoorsaamheid. Nie omdat daar iets in is vir my nie. Luister hierop, in jou verhouding met die Here. There's not supposed to be something in for you. There's nothing in for you. It's all about Him. And if you get something out of it, prys die Here. Maar hy het jou geskape vir hom. Hy het hom nie geskape, as ons daai term kan gebruik, vir jou nie. Want jy sien, ons is baie keer op 'n plek waar ons dink, hy is in ons diens. Ouers, ons is in sy diens. Ek en jy is in sy diens. Nou gaan die pla aan, Eksodus 10 vers 11. Nou praat Farao weer met Moses. Hulle doen nou weer nie getrek nie. Want Moses het gesê, nee, ons wil uit. Eksodus 10:11 sê, nie so nie, gaan dan julle manne en dien die Here, want dit het julle verlang. Hy sê, laat die manne gaan, los die vrouens en die kinders, laat die manne gaan. Wat vir my interessant is in hierdie gedeelte, is dat die manne in Israel se tyd, was die ouens wat aan die brand was. Dit was die manne. Hy sê, laat die manne gaan. Die manne. Vandag is die manne op die plek van, laat die vrouens gaan. Hierdie liewe Jesus goedjies is die vir ons. Met my brandewyn en my kook loop ek op in 'n storm. Dan spring ek onder deur 'n muur. Hy is die hartseer wat ek vir die manne wil vra wat hier is vanaand. En miskien sit hier 'n brandewyn en kook man. Ek het nie 'n probleem daarmee. Die probleem wat ek het, is met die manne wat die Here dien. Wat sien hoe drank 'n ou se lewe vernietig. En ons is hands off. Ons sien hoe drank 'n pa uithaal uit 'n familie uit. En 'n vrou en kinders vernietig. En ons is nie bereid om daai manne op te tel met liefde nie. Ek en jy manne, wat die genade van God beleef, om nie verslaaf te wees aan iets, behalwe daarvan werk. God het my en jou geroep om mense op te tel. Ek en jy kan nie apaties kyk nie, want weet julle wat, God kyk nie apaties. God sê, ek het nie gekom vir die gesondes nie, ek het gekom vir die siekes. Dis vir wie hy gekom het. En weet julle wat, God wil nie hê dat die manne, net die manne om moet dien. God se hart is dat families op sal aanbid. Maar dit is geweldig moeilik vir 'n ma en kinders om te aanbid as hulle die voorbeeld nie by pa sien. Pa, jy is die identiteitgewer. Jy is die key pin in jou familie. Jou vrou, jou kinders, kyk op na jou. Wees die man wat God jou voorgeroep het. Wees daai man. Kom op 'n plek uit waar jy die Here regtig waar aanbid. Kom op 'n plek uit waar jou vrou en jou kind jou sien kniel. Weet jy wat, 'n prentjie spreek 1000 woorde. Eksodus 10:24, nog steeds het hulle nie getrek nie. Toe het Farao Moses laat roep en gesê, gaan heen, dien die Here, net julle kleinvee en julle beeste moet julle agtergehou word. Selfs julle kinders kan met julle saamgaan. Ouers, die duiwel sê jy laat gaan, solank hy net jou geld kan hou vas. Want as hy jou geld het, het hy jou. Hy sê julle kan gaan, los net die kleinvee, los net die beeste. Los jou sekuriteit hier by my. Los dit hier by my. En ek dink dat, en julle moet reg verstaan in die konteks waarin ek dit vanaand sê, God het die mens gemaak om te werk. God het die mens gemaak om te werk. Werk is nie 'n vloek van die val van Adam en Eva nie, want hulle het gewerk voor die val van die mens. Werk is 'n seën. Maar ouens, werk kan nie op 'n plek kom
waar ons werk ons weghou van aanbidding. Ons kan nie op 'n plek in ons lewe kom waar werk so belangrik geword het dat ons God op 'n plek gebring het waar hy afgerangeer is in my en jou lewe na 3de, 5de en 10de plek. God wil eerste in my en jou lewe wees. Heel eerste. En God wil my en jou seën. Die skrif sê Abraham was baie ryk, maar Abraham was in beheer van sy geld. Abraham se geld was nie in beheer van hom nie. Abraham was in beheer van sy geld. Ek wil vir jou vandag vra, is jy in beheer van jou geld, of is jou geld in beheer van jou? Is jy die baas van jou werk, of is jou werk jou baas? As ons daai terme kan gebruik. God het my en jou geseën met 'n werk. En as jy 'n werk het, weet jy wat? Hou, werk is skaars vandag. Maar, ek en jy kan nie op 'n plek wees waar werk belangriker is as God. Ek wil dit vergelyk met ek het half begin, hè? Ja, ek het half begin. Ek wil dit vergelyk met die huwelik. In die huwelik het die Here vir ons gesê, jy sal verlaat en jou vrou aankleef, en julle sal een vlees word, een vlees. Hoe word jy een vlees met jou vrou? Deur wat? Intimiteit. Nie ander manier, deur intimiteit word jy een vlees met jou vrou. Nou kom die Here, hy sê, God is gees, en hy sê, ek en jy is gees. En hy sê, wie die Here aanhang, is een gees met hom. Maar om een gees met God te wees, moet daar intimiteit wees tussen jou en God. As ons na die woord gaan kyk, as ons na die Bybel gaan kyk, dis die saad, ons praat van baie, dis die saad van God se woord. Wanneer 'n man en 'n vrou nie intiem verkeer nie, sal daar geen lewe uit die saad kom nie. Sonder intimiteit val die saad op die grond en is dood. Dis binne intimiteit waar die saad bevrug word en die vrug en die lewe na vore kom. Ouens, jy kan die Bybel uit jou kop uit ken, jy kan professor, dokter wees, jy kan die Joodse geloof aanhang, al die sabbate, feeste, talente, randhorings blaas, nes jy wil. Sonder intimiteit het die vyand gekom en het die woord gesteel, want die woord bly dood. Dis slegs in intimiteit waar die woord bevrug raak. En dit is hoekom God my en jou roep na intimiteit. Wanneer daar nie intimiteit is in 'n man en 'n vrou is nie, is daar kom ons noem dit, daar's 'n spanning wat in die huwelik kom met die gevolg van 'n afval, 'n wegval. Julle verstaan wat ek bedoel. Dit is hoekom God intimiteit geskep het tussen 'n man en 'n vrou, om een te wees. Net so, as daar nie intimiteit is tussen jou en God nie, is daar 'n geestelike spanning. En die geestelike spanning, die meeste van die tyd kom ek en jy dit nie agter nie. En as jy jou oë uitvee, jy so ver afgedwaal van die Here, dat ons noem dit jy het gebackslide. Daarom is aanbidding, intimiteit met God, so belangrik. Eksodus 12:31, laaste vers. Daarop het hy Moses en Aaron in die nag laat roep en gesê, maak julle klaar, trek weg onder my volk uit, julle sowel as julle kinders van Israel, en gaan dien die Here soos julle gespreek het. En eers op hierdie punt, waar die volk toegelaat word, om man en muis, bok, skaap, bees, saam te vat en te trek, het die volk getrek. En eers toe kon die volk God in vryheid
aanbid. Ek wil vir jou vra vanaand, hoe vry is jy? En dis presies wat julle eintlik hierdie naweek gevier het, Loofhutefees. Jy is vry om die Here te aanbid met alles wat julle het. Met alles wat julle het. Met jou kleinvee, jou bokke en jou beeste ook. My vraag is ons daar. Dis my vraag. En net jy kan dit antwoord. En ek is nie hier vanaand om jou te veroordeel. Glad nie. Ek is hier vanaand om denke net te orde. Want ons vergelyk met die verkeerde persoon. Ons vergelyk ons gemeente met die verkeerde gemeente. So ek wil jou denke net orde. Ek wil jou bemoedig vanaand. En vir jou sê, weet jy wat? Die Here sê kom. Hy sê my water is verniet. Hy sê dat die wat dors het kom. Maar weet jy wat? Hy sê nie ek gaan na jou kom nie. Hy sê jy moet kom. Vir jou om te kom moet jy besluit neem om op te staan en te kom. En die oomblik wanneer jy daai besluit geneem het om te kom, weet jy wat? Dan kom hy 3 keer vinniger, 10 keer vinniger na jou soos wat jy nou om te kom. Ek en jy moet kom. Egbert, maar hoe kom ek en jy op 'n plek waar ons die Here dien met alles wat ons het? Dis 'n baie moeilike ding. En ek kan julle maar net 'n verhaal vertel van wat by my in die gemeente gebeur het, en ek kan 'n ander stapie in, en ek was daar by nou Stoeka gewees met 'n troue nou die dag, en geweet, julle daar kerkgeraad gehad, en toe julle hierin gekom, en ons het hierdie selfe pad geloop. Ons was vir 9 jaar in die stadsaal, vir 'n jaar lank in my huis, 8 jaar in die stadsaal. Ek was 'n meester in die opruim van troues. 'n Meester. Ons het in 'n Sondagoggend begin opruim. Stadsaal se vloere gewas. Die ergste wat ons gehad het is 'n Indiër troue, waar daar 700 gaste was. En toe ek Sondagoggend 5 uur in daai stadsaal instap, toe is dit net curry en samosa. Dis al. En ons het vloere gewas. Ek het vir ander gebel en gesê, bring al my die ouderen, bring al jou parfume en soep nog, en bring, dat ons net hierdie curry reek hier kan uitkry. So, weet julle wat, ek weet waardeur julle is. Maar ek wil julle iets vertel van ons bouery en lewende woord, om julle te bemoedig. Na 9 jaar praat die Here met my, hy sê vir my, ek moet begin bou, en ek het op daai stadium met ek 600.000 rand in bank gehad, het ons gespaar oor 9 jaar, en ek het ons fase 1 koste uitgewerk, dit was 6 miljoen rand. En ek het 'n great profetiese groep, en vrouens, my vrou is deel daarvan, julle ken vir Santa, Annelie en Santa, en daar's nog so 2 of 3 wat vir 14 jaar, volgende jaar April maand, is 15 jaar saam met ons gekom het, en ek het dit na dit toe gevat, daaroor gebid, en party het my so gekyk en gesê, is jy seker die Here het gesê, jy moet bou? Op die einde van die dag het ek die profetiese groep gelos, ek het vir my vrou gesê, ons gaan bou, my vrou het gesê, ja, ons gaan bou. Dat is een ding wat ek 'n besluit geneem het van dag 1 af, as ons nie eenheid is, die doen ek meer ding, want die Here gebied sy seun waar man en vrou eenheid is. En ons was betrokke gewees by swart gemeentes, en daar was so 'n kortetjie gewees, sy naam was Kutu, en hulle was so 9-10 maande voordat ons besluit ons gaan bou, was in die stadsaal, hulle was so 6 gewees daar, daai stadium, swart leraars, en die profetiese span het oor hulle geprofeteer. Ek onthou dit baie goed, hulle het gesê hy is Saggeus. En Saggeus was ons die belastinghou, is dit nie? En toe sê hulle vir hom, die Here gaan vir jou 'n kerk bou. En ons het hande geklap, so wonderlik gewees, en ek glo die profetiese lewende woord is gebou uit 'n profetiese gemeente, gebou met profetiese woord. Maar middat ek geweet dat hierdie woord gaan my inhaal. En toe ek op 'n plek kom waar ek wil bou, toe sê die Here vir my, okay, bou jy daai ou se kerk, dan bou ek jou kerk. Toe sê ek vir hom, weet nie,
Ek het gedink net nou is die duiwel bestraf. Maar dit was nie die duiwel. En ek het daai 600.000 rand gevat en ek het Kutu se kerk gebou. En ek het daai besluit in my hart geneem. Toe ek daai besluit in my hart geneem het, die volgende Sondag in die stadsaal, na die diens, kom daar 'n klein dogtertjie na my toe. Kleintjie, ek weet nou nog nie wie dit nie. Ek dink sy was 5 of 6 jaar oud gewees. Julle ken hierdie apteek liemsakkies, hierdie groot checkers, hy is so groot. So wit plastiek sak, hy is so. Is dit 'n A5 of wat is dit? Dit is nie A4 nie, hy is kleiner. Hy is kleiner. Hy is so groot soos hierdie iPad van my, so bietjie kleiner. En sy trek my so my broek. En ek kniel so by haar. Ek sê van my kind, wat is dit? Sy sê vir my, oom, ek hoor ons gaan kerk bou, kinderkerk bou. Ek sê vir ja, ons gaan kinderkerk bou. Sy sê vir my, hier's al my spaargeld vir die bou van die kinderkerk. En ek maak 'n groot ding daarvan. Ek vat die sak en ek gooi dit so op die stadsaal se vloer uit. En ek sê vir haar, kom ons tel dit. En dit was R23 iets. En toe ek daar bid, toe sê die Here vir my, as jy soos 'n kind sal wees, sal ek jou kerk bou. Die les wat ek by 'n kind geleer het, wat vir my R23 en 'n paar sent gebring het. En ek het bymekaar gemaak en ek het in die sak gesit. En dis die grootste indruk wat enige iemand nog ooit in my lewe op my gemaak het, rondom dit. My kind het 800 meter gehardloop. Sy was sy atleet en ek het haar afgeruk. En ek kom die maandag by die skool. En daar's 'n persoon by die skool wat vir my sê, ek wil jou net sien as jy klaar is. Sê vir ons reg, kom na jou toe. En ons het klaar geoefen. En toe ek loop, toe sê Marilee vir my, papa, sê maar sy naam is oom Jan. Oom Jan het gesê, wil papa sien. Ek sê, o ja, ek het vergeet. En ek loop na hom toe. Jan, hoe gaan dit, koekies en kafies, praat ons. En sê vir my, ek hoor jy wil bou. Sê vir Jan, wil bou. Hy sê vir my, wat gaan dit kos? Ek sê vir 5 miljoen rand kos. Maar my grootste uitdaging is die grondwerke. Die grondwerke gaan my 1 miljoen rand kos. Die grondwerke my kos. Voor ons kan begin bou. Hoeveel geld weer die bank? Ek sê, ek het 700.000 gehad, maar ek het nou vir 'n ander pastoor beloof. Hy sê vir my, okay. Hy sê, ek hoef nie die grondwerke vir nie. En hy sê, ek soek jou bankrekeningnommer. Ek sê, wil jy my geld betaal? Hy sê, ja. Ek sê, ek ken nie die bankrekeningnommer van die kerk, en ek bel vir Hanne en ek gee vir hom. En ek draai om te loop, en ek sê vir hom, hoor jy Jan, ekskuus. As ek mag vra, wat wil jy betaal? Hy sê, R300.000. En van die R23 iets, die maandag toe ek 1,3 miljoen. En die Here het in 9 maande 5 miljoen rand kon voorsien. In lewende bootleiding. En ons het Kutu se kerk klaar gebou. En wat probeer ek vir jou sê? Nie hoe smart ek is nie. Ek probeer vandag vir jou sê, God is the God of the impossible. En ek en jy moet God nie lig vat nie. As ek die woorde mag gebruik, hy is nie 'n lightweight nie. Hy is 'n heavyweight. Daar's niks vir God onmoontlik nie. Niks. Absoluut niks. Absoluut niks. So, hoe werk aanbidding? Ouens, terug by aanbidding. Jesus het aarde toe gekom, nie as 'n voorbeeld aan ons nie, maar as 'n voorbeeld van ons. Ek wil dit weer sê. Hy het nie gekom as 'n voorbeeld aan ons nie. Hy het gekom as 'n voorbeeld van jou. Hy het vir jou kom wys hoe jy moet lyk. Hy het vir jou kom wys en vir my kom wys wat hy van ons verwag. Soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle. Maar weet jy wat? Voordat hy kon gestuur geword het, was dit vroeg in die môre en laat in die nag.
vroeg in die môre, terwyl hy nog slaap. Die ander nog slaap, toe bid hy al. Laat in die nag, toe die ander al gaan slaap het, toe bid hy weer. En ek sê nie, dit gaan oor vroeg en laat nie. Ek sê dit gaan oor, daar was 'n tyd wat hy met God spandeer het. En vanuit daai aanbidding het sy geloofswerke gekom. Ouens, enige werke in my en jou lewe wat nie 'n uitvloeisel van intimiteit is nie, is dooie werke. Al lyk dit hoe mooi, al maak dit hoe 'n groot impak. Al gee jy vir duisende kos, as God derde of vierde plek is in daardie aksie van jou, is hy bedroef daaroor. Gee eerder vir een kos, maar stel hom eerst. Voordat jy vir 1000 kos gee, en hy spien neer uit. Want dit gaan nie oor die kos gee nie, dit gaan oor hom. Maar weet jy wat, jy kan nie sê, jy het intimiteit, en daar is nie 'n vrug nie. Jy kan nie sê, jy glo, en daar is nie werke nie. Die skrif sê, jy sê jy glo, wys my jou werke. Ek sê my werke, deur my werke, my geloof wys. So jy kan nie geloof, intimiteit en werke vir mekaar skei nie. En hierdie werke is geloofswerke. En ons sien dit in die lewe van Jesus. Ons sien dit, dat Jesus was seker die persoon wat die meeste aanbid het en die meeste geloofswerke gehad het, wat ek van weet. As jy gaan kyk na die impak wat Jesus gemaak het. En nou moet ons dit net mooi stel, Jesus was nie die pastoor in Jerusalem nie. Kom ons los vir Jesus, vergeet vir Jesus. Kom ons vat vir Paulus. Paulus was 'n tentmaker. Hy is besig om tente te maak. Dis nou my prentjie, né? Hy is besig om tente te maak, sommer my storieetjie. En hier kom Piet by Paulus aan. Hy sê vir hom, hoor hierso Paulus, maar my kind lê siek by die huis, wil jy nie vir haar kom bid nie? Paulus sê, hoor hierso Piet, maar ek het nie nou tyd om te kom bid nie. Ek is nou besig om hierdie tente te maak, ek moet hierdie order afhandel, hy moet môre moet hy gelewer word as 'n groot troue, daar by Kana. Maar hoor hierso, vat sommer my voorskoot, en gaan leer die kind se gesond word. En net toe Piet weg is, toe kom ou Jan daar aan. Toe sê hy, hoor hierso, jy kom ons noem het Petrus. Toe kom Petrus daar aan, by Paulus, en hy sê, hoor hierso Paulus, hy sê, my skoonma is siek. Paulus sê, jong, ek het hierdie tent bestelling. Ek het dan klaar my voorskoot uitgegee, vat my kom aan, en gaan lê op jou skoonma, dan sy gesond word. Dis moes kom Petrus Jesus verraai, dat sy skoonma gesond gemaak. Wat probeer ek sê? Paulus se kledingstukke was so saturated with the presence of God, dat daar waar dit op gelees het, het gesond geraak. Julle ken vir Reinhard Bonkie. Toe die wind sy tent in Kaapstad wegwaai, en die flappe van die tent val 40 km ver, was daar getuienisse van siekes wat die goeders opgetel het en gesond geword het. Kom ons los Jesus, waar is die Paulus en die Petrusse in Lewende Woord Laeveld? Waar is die Petrusse, die Paulusse in Lewende Woord Lewende? Hier sit hulle. God is geen aannemer van persoon, hier sit hulle. Maar dit geskied net vanuit 'n plek van aanbidding. Ek en jy moet dit weet. Maar ongelukkig is die kerk op 'n plek waar ons bid vir die wegraap. Om verlos te word uit 'n bose wêreld en ontslae te raak van die duiwel. Luister, die wegraping gaan nie om jou te verlos van die duiwel nie. Die wegraping gaan net oor een ding. 'n Ontmoeting tussen die bruid en die bruidegom. Dit is waaroor dit gaan. Jesus was so heavenly minded that he was earthly incredible. Ek wil dit weer sê. Jesus was so heavenly minded that he was earthly incredible. That's what he expects from you and from me. Hy sê Romeine 12, vernuwing van die denke, vernuwing van die gemoed. Moses het vir God gevra om sy heerlikheid aan hom te wys. En toe wys God sy goedheid aan hom. Sy goedheid. En is tyd dat die kerk God sy goedheid openbaar. Maar hoe gaan ons dit regkry?
God wil die gesig van die kerk verander. Van een wat ophou met vinger te wys, na een wat mense se gesig draai na God se goedheid. Wat is God se goedheid? Maak siekes gesond, wek dooies op, dryf duiwels uit. Die wegspringblok vir jou as Christen, die wegspring is maak siekes gesond, wek dooies op en dryf duiwels uit. Dis die wegspring. Want dis wat hy vir sy disippels gesê het. Dis die opdrag wat hy gesê het gaan. Jesus sê sy disippels, gaan en gaan verkondig die evangelie. Wat het die kerk gesê? Kom en kom luister. En die wêreld het die kerk so geïnfiltreer, dat daar geen verskil tussen die kerk en die wêreld is. En God wil hê die kerk moet die wêreld infiltreer. Luister hier so, die kerk van Handelinge het die wêreld so geïnfiltreer, dat Jacques sê, jy's koos het jy al gehoor, nou weet dat Petrus gedoen. Alweer 'n dooie opgewek. Maar dis nog niks. En jy gehoor wat het Piet gedoen? En jy gehoor wat het Jakobus gedoen? En jy gehoor wat het Johannes gedoen? Die wêreld het van die kerk gepraat daai tyd. En vandag, die wêreld weet nie van die kerk. Hoekom weet die wêreld nie van die kerk nie? Want ouens, die kerk, ek wil amper sê die kerk het op 'n plek gekom van bad news. Want die kerk is die mees veroordeelde organisasie wat daar is. Jy doen dit verkeerd, jy maak so verkeerd, dit. En dis nie waarvoor God ons geroep het nie. God het ons geroep om God se goedheid te openbaar. Maar ek en jy moet eers sy goedheid sien, dat ek kan openbaar. En die probleem waarmee ek en jy vandag sit, is presies dieselfde as waarmee Moses sit het. Hoor wat sê Moses in Exodus 3:11? Hy sê, wie is ek dat ek na Farao sou gaan en die kinders van Israel in Egipte sou lei? Wie is ek? Wie is ek? En ons gebruik daai selfde verskoning vandag. En Santa het al met julle gepraat oor, kyk Santa het ons net een, dit het ons net 2 woorde in haar hele brein. Wie kan vir my sê, wat is dit? Chicken line. Julle wat die profetiese, chicken line. Dit maak my mal met die chicken line. Chicken line. Maar weet julle wat? Moses was ook bang vir die chicken line. Wie is ek? Here, ek kan nie bid nie. Kan nie iemand na die Here lei nie. Ek is te skaam, behalwe dat ek weet. Ek is nie heilig genoeg nie. Ek sukkel om te praat. So kan ons aangaan met die lys. Toe gee die Here vir my bel, Aaron, kan jy saam doen? En weet jy wat, die Here gee vir my en vir jou belofte, hy sê, sekerlik sal ek met jou wees. Net soos wat hy vir Gideon gesê. Jy mag jouself dalk te lig bevind in jou oë. Maar dis die beste plek waar ek en jy kan wees, want swakheid kwalifiseer my en jou vir sy krag. Die oomblik wanneer jy dink jy sê iets, weet jy wat, dan het jy hoogte gekom. So dis beter op 'n plek van swakheid te wees in 'n bewe, as om op 'n plek van selfvoldaanheid te kom. Want wanneer jy swak is hy sterk. En God het my en jou geroep om 'n impak te maak oralster waar ek en jy beweeg. En hy roep hierdie gemeente om 'n impak in hierdie dorp te maak. Nie om 'n gemeente te wees wat die meeste cappuccinos op 'n Sondag drink. Hy het hierdie gemeente geroep om die meeste siele in hierdie dorp na te lei. Nou ek wil jou 'n deal aangaan. Ja, kan ons 'n deal maak hier? Die deal is, as jy 'n cappuccino wil drink, dan moet jy die naam van die ou bring wie jy na die Here gelei het. Of die siekes vir wie jy gebid het, of die ene aan wie jy getuig het hierdie week, want die Here sê, julle sal my getuies wees, waarso, nie hier in die kerk nie. Ek net kom getuig, weet jy wat, hierdie is my 3de cappuccino. Nie daai getuienis. Getuienis van Jesus, oor wat Jesus in jou lewe gedoen het. Dan mag jy 'n cappuccino drink. Kyk, grap met julle, jy mag jou cappuccino drink. Maar wat ek vir jou probeer sê is, weet jy wat? Die kerk is sy hande en sy voete. Wanneer kom die liggaam in beweging, ouens? Hoe
het die kerk van Handelinge dit reg gekry om 'n beweging te kom. Die Here het hulle 2-2 uitgestuur. Weet julle hoekom het hulle 2-2 uitgestuur? Petrus en Johannes staan daar by die poort. Hulle sien die lam man daarso. En toe sê hulle, ons goud en silwer het ons nie, dat ons het gee ons jou in die naam van Jesus staan. So, wie se gebed het nou gewerk? Johannes en Petrus en ons weet nie, dis hoekom hulle 2-2 uitgestuur het. Sodat jy nie kan sê, ek het dit gedoen nie. 2-2, kijk. Die Here dit gedoen. Ons weet nie wie van ons twee se gebed het gewerk nie, maar maak nie saak nie. Hierdie ou loop. Dis waaroor dit gegaan het. En ek en jy moet op 'n plek kom waar ons daai openbaring kry. En ons kry openbaringskennis in God se teenwoordigheid. Ons kry openbaringskennis waar ons die woord lei. Maar weet julle wat? Wanneer openbaringskennis ons nie lei na 'n encounter met God nie, dan is dit bloot godsdienstig van aard. Die Fariseërs het baie openbaringskennis gehad. Daar's ouens wat die teologie bestudeer. Hulle skryf sulke dik boeke oor God wat genees. As jy vir hom vra, dat ooit vir 'n sieke gebid, en sê nee. Jy glo dit hier, maar jy glo dit nie hierdie. Ek het eendag 'n boek gekoop oor kinderopvoeding. 2 dinge. Ek en my vrou getrou het en die kindertjies het van self gekom. Jy moet ons nou leer, hoe werk hierdie goeders? Kom ons agterlees, kom ons agter hierdie ouens nog nooit getroud en nog nooit kinders opgevoed nie. Maar hy skryf so 'n dik boek oor kinderopvoeding. Wat help het? Ons koppe is vet, maar ons harte is maar. Wat help het? Ons koppe is vet en ons harte is maar. Weet jy wat? Die kerk het op die plek gekom waar hy baie glo, maar ons is maar in ons hart. Die skrif sê, die geloof werk deur die liefde. Julle ken dit, né? Hy sê die geloof werk deur die liefde. Dink julle hier's baie geloof in hierdie kerk? As ons nou hierdie geloof kan vat en ons gooi dit in 'n emmer, hoeveel emmers geloof van ons hierso kry? Ons gaan baie kry. Ek het 200 dromme geloof, né? Wat ons volmaak. Maar Paulus sê, hy sê, dis die liefde van Christus wat my dring. Waartoe dring? Om te getuig, siekes gesond te maak, dooies op te wek. Die kerk het nie 'n geloofsprobleem nie, die kerk het 'n liefdesprobleem. Want die kerk dra nie die liefde van die Here in sy hart. Hoekom nie? Want hy kyk te min in die bruidegom se oë. En ek konfronteer my met hierdie ding elke week. Elke week. Ek het die voorreg gehad om 7 jaar terug vlieg ek Pemba toe. Julle ken vir hy die byker, sendeling met hierdie Mosambikus. Ek klim op Jan Smits op, ek is so opgewonde, ek gaan Pemba toe. En ek hoop sy's daar, want jy weet is op sy daarste. En toe ons daar begin, die vliegtuig klim, toe sien ek, my genade, hier is op die vliegtuig. Wow, wat 'n blessing rondom dit. Jy sien ek kan dit vir die eerste keer in my lewe. En ek was voor in die koor gewees, want ek probeer maar altyd klim om kyk of ek 'n sitplek kry met my bene lank genoeg. Hulle sê nee, jy moet op 'n nommer sitplek sit. Toe sit ek nou daar en wag. So, weet nie waar my bene op te vou nie. En die volgende oomblik kom sit sy langs my. Toe's haar sitplek geboek reg langs my sit. Wow. Wat dink julle gaan toe deur my kom? Ek is met die leraar van Lewende Woord en ek moet dan nog nou 'n vraagie vra. Ek hoor hierdie vrou 10.000 kerke in Mosambiek geplant. Nou ek dink Jacques is ook dalk op daai plek, ek weet nie of hy so is nie. Ek kan vir jou vertel, weet sy plan, 5 jaar plan, as ouens wat tot 100 jaar plan. En in my vreeslike wysheid wat ek het, vra ek vir haar, wat sê die Here vir jou? Wat moet Iris Ministries, what must you do in the next 10 years? What does God have in mind for you? Ek weet, wat moet ek aan hom vra? Hier sit sy langs my, ek kan haar nou nie ignore. Sy kyk my so, sy sê vir my, I only have one plan. En nou wil ek hierdie plan hoor. Sy sê, to love God more, to love people more. That's it. Klaar is verby. Toe ek so, broed,
Ons het op die tande uitgeslaan. Ons verwag hierdie groot openbarings, moeilike plan, baie dinge. To love God, want to love people. That's it. Hy staan toe op en sy loop daar in die vliegtuig, en sy groet mense, lag, nou sit ek maar daar. Ek weet nie wat ek gaan sê, want ek weet sy het my so bevloor. En sy kom terug na my toe, en sy vat my so in die been, sy sê, are you a pastor? Ek sê, I'm a farmer and a pastor. Sy sê vir my brother, I love the low places, that's where the water flows. Do you love the low places? You know what is the low places? The low places is not to love the most profound man or woman in town. The low places is to love the most outcasted human being in this town in the same way that you love Jesus. Sure. That's the low places. De vrou van moeder Teresa, hoe kry jy reg wat jy doen? Sy sê, want die liefde van Christus drink. En ons sukkel om daai plek te kom. Want ons werk ons op in die maatskappy, ek werk my op in my boerdery, ons groter, bigger en beter. En as ons op groter en bigger en beter is, dan voel ons is iets, ons het iets bereik. Maar in die koninkryk is dit anders dan. If you want to go up, you must go down. And he will take you up. En waar kom jy op daai plek? The only way that you can go down is to look in the eyes of the bridegroom. Want as jy hom sien, gaan jy op jou knie. Jy kan jou nie verhef in sy teenwoordigheid. Jy kom op 'n plek waar jy sê, weet wat Here. Wat kan jy maak met hierdie kleipot? I'm nothing. Maar weet jy wat? You will make something out of nothing. Maar jy kry daai hart, en ek sê nie ek is daar nie, glad nie, dis nie goed waarmee ek sukkel. As jy weet waarmee ek sukkel, dan luister Sondag na wat ek preek. Ek preek waarmee ek sukkel, want ek het geen teologiese opleiding. Dis nie goed waarmee ek sukkel, dis nie goed waarmee die Here my lewe vir my deel. Ek en jy moet op 'n plek kom, waar ons God aanbid. Jy sien Israel, het by mekaar gekom rondom die wolkkolom en die vuurkolom. Die kerk kom by mekaar rondom 'n preek. God het ons nie geroep om 'n preek by mekaar te kom. God het ons geroep om by mekaar te kom rondom hom. Dit moet oor hom gaan. As die preek Sondag nie Jesus sentraal is, Heilige Gees sentraal. Ouens kom drink cappuccino en praat oor die rugby van vandag. Engels het die olwyse gepeer maak. Ek wil nie sê dis 'n wonderwerk nie, maar nou ja. Ek dink as 'n paar manne wat daar. My en jou lewe is 'n sentrale fokus met die Heilige Gees is. Dis waaroor dit gaan. Dit gaan net oor een ding en dit gaan oor hom. Wat verwag God van my en van jou? En ek sluit daarmee af. Dawid gaan haal die ark van die Here in Baal-Juda. Julle is onthou die ark was weggevoer, daar gaan ons op sy gesig geval. Dawid gaan en haal die ark. Die ark was simbolies van die teenwoordigheid van die Here, né? En hy sit hom ons op 'n kar, met sommer ons term op 'n ossewa, en nou sleep die osse hom. En as ons die skrif gaan lees, dan kom ons agter, dan sien ons dat die volk het voor die ark gedans. En het jy gepraat van die aanbidding met Dawid, wat hy in sy linnekleed was, hy sy priesterlike, koninklike kleed uitgetrek, en in 'n linnekleed gedans. En dan sê die skrif, hy sê daarso, hulle het 6 meter gevorder, dan stop hulle, dan offer hulle. Op 'n stadium was dit amper elke 1-2 meter, dan offer hulle. 2 meter, dan offer hulle, want hulle gaan terug Jerusalem toe. Nou, Michal, Dawid se vrou, was in die paleis, en het dit gesien. Kom ons lees 2 Samuel 6. 2 Samuel 6. 2 Samuel 6 vanaf vers 20, as jy jou Bybel hier het.
toe Dawid terugkom om sy huisgesin te seën, het Michal die dogter van Saul Dawid tegemoet gegaan en gesê, hoe het die koning van Israel homself vandag geëer, dat hy homself vandag voor die oë van die slavinne van sy dienaars ontbloot het, soos een van die ligsinnige mense, sommer ontbloot. Michal sê dit vir hom. Hy sê, hoor eens, jy het mal geraak, man. Kry jy nie skaam oor wat jy gedoen het nie? Jy was ligsinnig. Vers 21, maar Dawid sê vir Michal, voor die aangesig van die Here wat my verkies het, bo jou vader en bo sy hele huis, deur my as vors aan te stel oor die volk van die Here, oor Israel, ja, voor die aangesig van die Here sal ek vrolik wees. Kan jy vrolik wees voor die Here? Kan jy ligsinnig raak, as ons daai term gebruik, in God se teenwoordigheid? Kom ons sê nou maar, hier's 'n klomp onderwysers van die Helspruit Hoërskool, en die hoof is hierso. Maar die hoof is nie gereeld in hierdie gemeente. Nou as die hoof nie hier is, dan dans hulle hier voor, en gaan tekeer, en swaai die vla, en klap hande, maar daai Sondag toe die hoof hier inkom, die hoof is hier. Ons is skaam. Hoor jy wat ek sê? Kan jy op 'n plek kom, waar jy kan vergeet van wie om jou is, en die Here aanbid uit jou hart uit. Vers 22, hy sê, en ek sal my nog geringer ag as dit, ek sal nederig wees in my eie oë, en met die slavinne van wie hy gepraat het, met hulle sal ek myself eer. En hoor nou mooi, en Michal, die dogter van Saul, het tot die dag van haar dood geen kind gehad nie. Geen kind gehad nie. Hoekom nie? Want sy het nie aanbid nie. Onvrugbaarheid in die natuurlike is as gevolg van die afwesigheid van ekstreme aanbidding. Onvrugbaarheid in die natuurlike is as gevolg van die afwesigheid van ekstreme aanbidding. Egbert, wat bedoel jy met onvrugbaarheid? Probeer jy nou, ek kan nie 'n kinders kry nie, ek en my man nie. Nee. Onvrugbaarheid in die konteks van, maak seker gesond, werk doe is op, dry mense na die Here, met ander woorde, in die konteks van die beeld openbaar wat Jesus vir ons gesê het, soos die Vader my gestuur ek. Dis in daai konteks. Hoekom? Jy het eintlik op die plek gekom waar jy dit waarvoor jy gemaak is versaak het. Ouens, jy is geskape vir die Here, jy is nie geskape vir jouself nie. Jy is geskape om God te aanbid. Jesaja 54:1 sê, jubel onvrugbare, wat nie gebaar het nie, breek uit in gejubel en juig, jy wat geen wee gehad het nie, want die kinders van die eensame is meer as die kinders van die getroue, sê die Here. Hy sê, as jy onvrugbaar is, hy sê, breek uit in gejubel, dis wat hy sê. En hier is die mooi deel. Dawid, as jy gaan kyk na daai gedeelte, het voor die ark gedans. Wat beteken dit? Waar Dawid ook al gedans het, in die dorp, en die teenwoordigheid van die Here gevoel. Waar is die kerk? Die Here nee, loop nie voor, nou sal ons volg. Doen jy iets, dan sal ons glo. In Dawid se geval is dit anders dan. Waar hy gegaan het, die ark gevolg. Wat probeer ek sê? Jy loop in spar. Chicken line. Jy knoop 'n gesprekkie aan met een van die mense in spar, wat die Here op jou hart lê. En jy bid vir die persoon, deel die evangelie, maak die saak. Hier is hom Piet. Maar Piet hom Piet. Jy ken hom Piet. Dink jy dat iets fout met sy been? Die Here het gesê, maak jy seker gesond. En Piet kan ek ontbid. Jy ernstig. Jy is so mal raak. Daarom of ontbid. Kan jy gesond maak? Jy kan nie gesond maak nie. Al wat jy kan doen is om gehoorsaam te wees. En los die resultaat in die Here oor. Ek sluit af met 'n verhaal van my dogter. My dogter is op die pik op Basity, die enetjie wat gehardloop het. En
sy het nogal hierdie chicken line en baie vasgemaak in haar lewe. En sy is in 'n sekere kerk daarso, wat sy nog nooit in haar lewe in was nie, saam met haar maatjies, 4 maatjies. En toe sy in die banke sit, toe kom daar 'n oom afgestap in die banke, maar hy skriffel. En op daai oomblik ervaar sy moet vir die oom bid. Want sy kan nie nou hier opspring nie, vir die oom gaan bid nie. Nou sê sy vir die Here, okay, goed, dit is reg, ek moet nou 'n gap kry om vir die oom te bid. Diens is aan die gang, lang storie kort te maak, toe die leraar van die gemeente verdag, toe sê, kom ons gee net kans, dat die ou mense eers uitbeweeg, en dan van die mense wat bietjie siek is, en wat in die rolstoel is, daar was iemand in 'n rolstoel gewees, en dan kan die res van die gemeente uitbeweeg. En sy sit daar in die middel van die bank. Lang storie kort te maak, toe sy uit die kerk uitkom, dis die oom. En sy vra vir iemand daarso, waar is hierdie krippel oom wat hier was? Hulle sê, daar sy by die doringboom, in sy kar, hy gaan nou ry. En sy sê vir haar maatjie Lindy, sy sê, ek kom nou. En sy hardloop daar na die kar toe. En sy kom by die kar uit. Sy sê, oom, ek moet vir oom bid. En die oom kyk haar so, hy sê, dogtertjie, nou, wie is jy? Sy sê, ag, ekskuus oom, ek is Marilee, en ek is student op die perk, en toe ek kom in die kerk gesien het ek ervaar, ek moet vir oom bid, vir oom se been, kan ek vir oom bid? Hy sê, ja, jy kom vir my bid. Vra, wat is fout? Hy sê, nee, is 'n motorongeluk gewees. Sy 7 jaar terug, is 'n motorongeluk gewees, en hy het sy rug seer gemaak, en sy been het seer gekry. Sy sê, vir hom, jou een been is korter as die ander ene, want ek vir hom bid, en gaan die rugpyn ook weggaan. Dis wat die Here vir my gesê. Hy sê, okay, nee, maar ek wil die sterk om te stry. Glo hom dat die Here hom kan gesond maak. Hy sê, wel, bid jy maar, kyk ons wat gebeur. Nou soek sy 'n stoel, na sy stoel, en hy sit op die kar se agter sy sitplek, hy gryp hom na sy voete, en sy voet is amper 2 duim korter as sy ander voet. En toe sy voete oplig, voordat sy voet uit. Hy kyk so, hy kan nie glo wat hy sê nie. Sy sê, vir hom toets op sy rug, en hy trek hom met die kar uit, en hy voel sy rug en al sy pyn is weg. Nou hardloop sy terug, al maatjies wag vir hom. Kom Gert, en die maatjies wag. Sy kom daar in die kar, en pomp Lindy aan. Sy van, en toe, wat het gebeur? Nou bly Marilee maar stil. Nou vra hom Gert by die kar bestuur. Hy sê, Marilee, wat het nou gebeur? Waar was jy? Nee, ek het vir 'n oom gaan bid. Watter oom? Nee, daai nou wat in die kerk gekom het, wat so krippel loop. Hy sê, oom Jan. Hy sê, ek weet nie wie sy nie. Hy sê, ek ken hom Jan. Oom Jan, 8 jaar terug, was hy in 'n motorongeluk gewees. Hy sê, wag, hier is hy self, en gaan hom nou bel wat gebeur het, want jy wil my nie sê nie. Bel hom Jan. Jan sê, Gert, ek weet nie wat nou gebeur het. Hy sê, maar ek is volkome genees. Weet jy wat? God verwag van my en vir jou by chicken line te staan. Maar hier is die Romeis gedeelte van die verhaal. Man terugbel sy nou. En sy in Bloemfontein besig met Azumaya. Sy sê, papa sal nie glo wat gebeur het nie. Ek het gisterand 'n droom gehad van 'n oom wat sy voet sleep. Sy regtervoet sleep hy. En sy sê, ek weet dit is 'n geestelike droom. Vanoggend toe ek opstaan, toe sê ek vir die Here, waar is hierdie oom? En sy moes aan 'n lisensie by die lisensiekantoor gaan haal in Bloemfontein. Toe sy daar instap, toe sit daar 'n oom teen die muur. Maar die oom, sy vra vir die oom, waar's oom? Waar kom in die ry? Nou so 'n stuk of 6-7 mense in die ry. Hy sê van, nee dokter, ek is net voor jou, maar ek sit net, my been is seer. Nou wonder sy, wat? Nee, hy sê van my rug is seer. Wonder sy, sê, maar ek het gedroom van 'n oom wat sy been sleep. En, toe sê nee, hy sit net, want as dit sy been is, dan staan hy op, want ja, net jou lisensie, vat 'n minuut, dan die jou lisensie nie aan. En toe hy opstaan en toe op hom toe loop, sleep hy sy regtervoet. En sy sê, wie sy? En sy sê toe, okay, dit vat net 'n minuut, so, laat hy net hier uitkom, ek gaan nou nie hier in die ry van bid, laat hy net hier uitkom, gaan ek kom uit. Kom kry sy lisensie binne 'n minuut, en daar staan Marilee. Hulle sê, hoor jy sê, jou lisensie is nie hier nie.
Hy sê, jy ID, hy sê, hy is nog 10 minute van verby. En toe sy by die deur kom so omweg. Nou sy baie teleurgestel, sy soek hierdie oom, met die sleepvoet. Sy stap kar toe, maar terwyl hy daar gesit het, toe praat sy nou met hom en sê, sy is 'n biokineticus en waar sy werk en al die goed is, en so meer en so meer en so meer. Toe sy by haar kar kom, toe stop daai oom, na 10 minute, reg langs haar kar, in die straat in Bloemfontein, by die lisensie kantoor. En sy sê vir hom, my oom, ek moet vir jou bid, ek het 'n droom gehad gisterand oor jou. Oor jou regtervoet, die jy sleep, jou bid, die Here gee jou gesond maak. Hy staan daar in die rybaan, en sy het hom, en sy bid vir hom, en sy bid vir hom, en sy haal hom uit die kar uit, en weet jy wat, hy sleep sy voet, tot vandag. Hy is nie genees nie. En sy sê vir my, papa, hoe kan dit werk? Ek sê van my kind, weet jy wat, as een ding wat jy moet verstaan, jou deel is om gehoorsaam te wees. God se deel is om te genees. Hierdie setback is for a comeback. Step over the chicken line. En ek wil jou bemoedig in hierdie twee goeders en sê, weet jy wat, wees jy net gehoorsaam. Al wat jy moet doen, is wees jy net gehoorsaam. Ek maak vas en ek sê klaar, en hier op my hart gelê, toe ek gisterand gebid het. Ek wil as 'n profetiese aksie. En ek wil hê, Jacques, jy moet die initiatief neem, jou eerste voorbeeld. Om vir Here te sê, Here, ons as gemeente is bereid om ons te aanbid. Met ons mans, vrouens, kinders en al ons vee. En in daai konteks geld in daai mandjie toe kom gooi. Dit wat die Here op jou hart lê. Om 'n saad in die grond te sit vir 'n missie. 'n dogtertjie het R23 en 'n paar sente gegee. En dit het R1,3 miljoen in 24 uur losgemaak. Ons het R5 miljoen in 9 maande gekry om te bou. Ek het R1 miljoen vir my eie geld gevat, vir die kerk geleen op my huisverband, om klaar te bou. Toe gaan ek bank toe. Die sê die bank, hulle van nou vir my geld leen. R1 miljoen. Hier in Nelspruit. En ek kan met die ou gaan praat. Banie van die jaarsveld van Amsa. Besigheidbank. En die hele Banie ken. Dus hy gee my die finansiële state van die kerk. Dus hy wil nie so hele breek gelyk as op die bouwere uithaal. Hoe wil jy R1 miljoen terugbetaal? Dus hy wel, ek staan borg. Ek weet die skrif sê, jy mag nie borg staan nie. Maar ek het gesê, ek gee my huis. Ons sal terugbetaal. Die vrye termyn, dis ek van 5 jaar, die getal van genade. Dis hy 5, sê ek ja, 5. Dis ek wil die maak 'n fout, dis ek meneer die Here maak 'n fout. Dis my rekening en sy rekening. 3,5 jaar daarna, dis al miljoen aan betaal. Sonder dat ek die gemeente geld gevra het. Hy die byker het my gesê, never talk to people about money. Talk to God about money. So ek wil vandag vir jou sê, en dit wat ek gesê het rondom aanbidding, as jy vrymoedigheid het, iets in daai mandjie te kom gooi dit in. En dan gaan ek aan. Dit wat die Here op jou hart lê, neem nie mandjie verby te kry nie. Miskien sit jy hierso en jy moet R10,000 gee, dan sê jy, weet jy wat, skryf op 'n papier 10,000, skryf dit daar, gooi dit daar, trek. Miskien sê ek vir jou, gee net 5 sent, dan gee jy net 5 sent. Waar's van? Kom help my gou. Loop sommer so deur as dan nog iemand is.
Goed. Julle reg. Julle reg. Great, fantasties. Nou my dame daar so, weet nie wat is jou naam nie. Toe ek na jou kyk, toe sien ek, ja, jy is, ek sien jou baie sit, by 'n tafel, by 'n bed en bid. Jy is iemand wat bid, geweldig baie bid. En wat in my gedagtes opkom is, jy is baie besig met geestelike oorlogvoering. Geweldig besig rondom dit. Geestelike oorlogvoering. En die Here sien dit raak. Ek wil vir jou vandag sê, wat ek ervaar in my hart, dat as gevolg van jou gebede is daar baie mense wat die vyand wou bykom, wat as gevolg van jou gebede nie bygekom is nie. Maar die Here roep jou na 'n nuwe vlak van geestelike oorlogvoering. And that is to proclaim what he says. Met ander woorde, dat jou gebede gaan wegskuif van die vyand, en om te hoor wat die Here sê, en dit te bid. Met ander woorde, as die Here sê, ek gaan my gees uitstort op hierdie gemeente, dat jy dit sal inbid. Dat jy dit sal inbid rondom dit. Dat jy sal hoor en sal bid, sal hoor en sal bid, sal hoor en sal bid. En binne dit, waar jy voor hom staan, en hoor, gaan hy jou so oorweldig, dan gaan so geloof in jou opskiet, omdat jy gehoor het dit wat hy sê, dat dit wat hy vir jou sê, dit wat jy bid, gaan waar word. Want jy bid vanuit dit wat hy vir jou sê. Reinhard Bonke bedien in Lesotho, en die ou wie hy genooi het is weg, en die Here sê vir hom die volgende, hy sê, my words in your mouth is the same than my words in my mouth. And the Lord will use your mouth to proclaim what he is saying in this town, in this congregation, and over the lives of many people. Oor die lewe van baie mense. So die Here wil vir jou sê, well done, faithful servant. Faithful servant. Oom en die tannie. Twee pilare in God se koninkryk. Twee mense wat vir jare getrou was. Twee mense wat vir jare hulle oë op die Here gehou het. Ek dink aan daai vers in 2 Kronieke wat sê, my oë deursoek die hele aarde, om diegene kragtig te ondersteun, wat sy harte onverdeeld op my gerig is. En ek sien oom as 'n man, wat sy hart nog al die jare, deur swaar kry, deur downs, deur ups, oom in die pad geloop van die lewe, maar oom het nooit oom se oë van die Here afgehaal. En die Here dit raak gesien oom. Daar was daar gewees het oom gedink het, waar is die Here? Sy naam is Immanuel, God met jou. Immanuel, God met jou. Wat is oom se naam? Isak. Man, oh man. Isak. Ek dink so aan Isak van Abraham. Isak, die een wat gewillig was om geoffer te word. En omdat Isak gewillig was die raam in die bos. En was daar verlossing. En Here, ek wil vandag dankie sê oor Isak. Dankie dat hy 'n man was wat al die jare gewillig was. Dankie dat hy 'n man was en nog steeds is met 'n oop hand. 'n Oop hand, Here. Dankie dat hy 'n man is wat u dien. Vrou, kinders, beeste, skape, bokke, alles. Sy hart behoort aan u, daarom behoort alles aan u. En ek eer u vir hierdie oom, vir hierdie tannie. En Vader, ek wil vir hulle bid, Here, dat hulle laaste dae meer oorvloedig sal wees as hulle begin daar. En Here, ek dank u vir volkome gesondheid, en ek wil hulle seën met nog 'n klomp jare saam, Here. In die naam van Jesus. Amen, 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 amen.
Amen en amen. Amen, amen. Goed. En met die groen. Ja, Kom gou by so. toe jy my daar groet, toe kom daar 2 woorde by my op. Dan is so, die eerste woord wat opkom het is back off. Back off. Ek het dit 2 keer gehoor. En toe hoor ek die woorde 3 keer. It's time to step up, to step up, to step up. Don't let the enemy tell you to back off. It's time to step up in your calling. Dis nie 'n tyd om te retireer nie. Dis nie 'n tyd om te sê, ag, ek is my arme Moses hier en ek hakkel en I'm not good enough en al daai. It's time to step up. En hy gaan jou nie al gee nie, hy gee jou die Heilige Gees. Dis jou al. Vader, ek wil vir bid, Here, ek wil vir bid vir 'n oop oor. 'n Oop oor om meer fyn te hoor. Ek wil vir bid vir 'n oop oë, Here, om fyner te sien. Om fyner te sien in die naam van Jesus. En Vader, dankie dat U haar oprig, Here, in hierdie gemeente. Dankie dat sy 'n pilaar in hierdie gemeente is, Here. Dankie dat sy sal hoor en sal spreek. En Vader, ek wil bid dat sy sal hoor en sal spreek wat U sê. Niks sal byvoeg nie, niks sal wegneem nie. Here, onverskrokke spreek van dit wat sy hoor. In die naam van Jesus. En dankie dat dit altyd in liefde sal wees. Altyd in liefde sal wees, Here. En Vader, ek wil bid dat U haar oë sal open. Ek dink aan daai vers van the sons of Issachar that discern the times. Lord, that You will enable her to discern the times of the Spirit in this congregation. That You will enable her, Lord, to see and to hear and to proclaim what You want to see come forth and what You want to say. En Vader, ek wil bid dat U haar sal intrek in 'n dieper dimensie van intimiteit. Ek wil bid, Here, dat U 'n honger in haar hart sal sit, dat sy sê, ek kan nie meer hou nie, ek moet nou gaan. I must spend time with the bridegroom. And that she will fall in love with You, Lord, like never before. In die naam van Jesus, en ek eer U daarvoor. Eer U daarvoor, Here. In Jesus naam, Vader. In Jesus naam. Dankie, Here. Dankie, Here. Waar is julle? Is julle klaar? Okay, good. Job. Wat staan nie by my? Dis weer hierso. Die wat se man dood is nie. Ek het jou gesien. Is hier nog iemand wat nie by kinders bly het nie? Okay. Ek wil hierdie video gee. Dis salt in jou hand sit. Dis salt in jou hand sit. Here sê sorg vir die wees en die weduwees. Verantwoordelikheid van die kerk. En wat ek ervaar in my hart is dat die Here vir julle twee wil sê, julle nooit begewe en julle nooit verlaat. Die gebede van, waar sal my hulp vandaan kom? Here, ek slaan my oor, waar sal my hulp vandaan kom? Die Here sê, julle hulp is van my. My naam is Immanuel, God met julle. Maar ek wil julle uitdaag. Vat 'n gedeelte van daai geld en hoor by die Here vir wie moet julle dit gee. Nie alles nie. Here gee daai geld vir julle. Kom ons sê vat 'n 10. En loop met daai geld in jou sak, jou handsak. Die Here gaan vir julle elkeen wys
vir wie jy dit moet gee. Dan is dit net om 'n paai te koop. By my het R23 'n paar sente die verskil gemaak. En wanneer jy daai geld gee, dit wat die duiwel wil misbruik en wil weghou, wil God gebruik om by mense se hart uit te kom. En vat daai geld en gee dit vir iemand en sê, weet jy wat, die Here het jou losgekoop, nie deur goud en deur silwer, maar deur die bloed van Jesus en deel die evangelie met daai mense. Is dit reg? Nie skaam wees nie. Kyk. Hier is die helfte van die geld wat in die mandjie gegooi is. Daar is dit. Dit sal jy op jou ouderling hê. En dan Jacques wil ek hê jy moet hierdie geld vat. Dat ons dit in die helfte gedeel, en die helfte in 3 gedeel, né? Wil ek hê jy moet hierdie geld vat. Jy, as leraar van die gemeente, en hierdie gemeente die land sal aansaai. Jy stap na daai leraar op Sondag. Jy sê, julle as Lewende Woord Laeveld, die saad in die grond sit vir hulle. As 'n teken dat God hulle liefhet. Daar's 'n saai en maai beginsel in die skrif. As jy wil oes, dan moet jy saai. Jy moet saai. En gaan saai daai bale. Hierdie next door, weet wat daar is. Gaan saai by hulle, dit sommer saam met daai leraar. Ek weet nie of jy hom ken nie, ek weet nie of jy is nie. Gaan doen dit nie. En dan die ander, hierdie dikke, is nou natuurlik julle sinne. Vir vir cappuccino's, want dan nou die cappuccino's nou kan. Nou vir siele of so iets. Grap net. Ok. Ouens, mag ek en jy opstaan, mag ons Jesus wees in hierdie dorp. Kom aan Lewende Woord Laeveld, julle kan dit doen man. God wek julle. Amen. Jakob, ek wil jou woord hê geslaan. God wek julle man. God wek julle. Wie sê bang? Met my God loop ek 'n bendestorm, met my God spring ek oor 'n muur. En ek kan jou net 'n tip gee. As jy iemand sien en jy hoor daai stem, moenie vir hom bid nie, moenie met hom praat nie. Dis presies die regte. Okay. As jy iemand sien en jy hoor nie daai moenie nie, dan moet jy weet dis verkeerd. Maar as jy hoor moenie, nee asseblief as jy nou mal, dan moet jy weet dis die regte. Dankie Jan. Ek wil net sê, ek praat saam met vir 'n oomblik hier. Ek weet, die Here herinner my nou net aan 'n kort ietsiekie wat gebeur het, so 6 jaar terug. Ek en Egbert, soos julle woord ken mekaar in geruime tyd. En ek was by die inhuldiging van hulle nuwe gebou, waar hulle voor vertrou. Dit was so 5,5, 6 jaar terug. En hy het dit nie geweet nie, maar hy het in 'n kerkplantingsworkshop daai dag gesê, hy bid dat die Here iemand oprig om vir Lewende Woord 'n gemeente in Nelspruit. Ja, maar dis nie al wat hy gesê het. En dan moet jy die woorde toedruk. Jy mag hierdie nie hoor nie. Glad nie. So jy nog druk sy woorde toe. Ek het ook vir Jacques gesê, Lewende Woord, Nelspruit, as hulle by mekaar kom om die Heilige Gees, gaan dit die grootste gemeente in hierdie dorp wees. Hierdie gemeente. God wants to invite Nelspruit with Jesus. So hy wat hier staan, en dis hoekom ek en hy kontak behou. Julle gaan agterkom, ek nooi nie sommer net iemand uit. Vir die gemeente om praat. Dis mense die my 15, 20, 25 jaar lang ken. En wat op my pad gestap het, deur al die good, bad en the ugly. En wat met hierdie gemeente geïnvesteer is in wat hier gebeur. Hier is baie mense wat vir ons bid, in terme van wat hier gebeur. Dankie Egbert vir die aandeel wat jy en Henry, Santa en Gerard en julle span het in die planting van hierdie gemeente en die groei en dit wat hier gebeur. Amen. Natuurlijk as jy getrouwd is, dat weet jy jou vrou die laaste sê, ne? Skat, jy iets sê. Jy mag? Sy kan nog op dit praat. Sy kan langer praat as jy speel. Ek wil die opstaan. Terwyl ons geloof en aanbid het, het ek 'n beeld gesien van 'n vis wat sy bek toegedruk is. En jy weet wat gebeur met 'n vis wat sy bek toegedruk is.
Hy kry nie asem nie. En waar eindig hy op? Hy spoel uit en hy lê op die kant. En dan gebeur daar net twee goed met hom. Hy gaan dood of hy word kos. So, ek wil vanaand vir jou vra, wie druk jou bek toe? Wat is die oorsaak vir jou suurstoftekort? En as ek praat van dit, is dit geestelik. Ek is ook oor my chicken lines in jou lewe. Dit is 'n ernstige woord. Die Here soek mense wat op 'n punt gekom het wat gesê het, ek is klaar om my mond toe te hou vir wat die Here is, vir wie hy is en wat hy in my lewe gedoen het en nog gaan doen. So gaan jy dit nie reg kry nie. Maak oop jou mond. Maak oop jou mond. Hoor jy? Oral waar jy gaan, want as jy nie jou mond gaan oopmaak nie, gaan jy op die bal uitspoel en vir niks goed wees nie. En dis nie waar die Here jou wil hê nie, maar dis presies waar die vyand jou wil hê. Geëlimineer. En daarmee sê ek nie, word nou 'n prediker of 'n pastoor of weet loop met die Bybel in die arm en keer elke ou voor en sê, in die naam van Jesus bekeer jou nie. Nee. Ek sê nie, vertel die mense van die goedheid van die Here, wat hy vir jou gedoen het, hoe lief hy die persoon het, en met dit alles wil ek net eintlik bevestig wat Egbert gesê het. Die tyd is met mense, daar is 'n wêreld buite wat dood gaan, wat dood is. En hulle dink hulle is okay. Hulle dink, dit hoort so, dis maar hoe dit is. We suffer maar in silence. Julle breek die silence vandag. Okay. En ek sê dit nie om jou te veroordeel nie, ek sê dit om 'n nuwe vlam in jou binneste te kry om te sê, genoeg is genoeg. Ek gaan nie langer op my jack sit en niks doen nie. Ek gaan opstaan en ek gaan doen wat die Here vir my sê om te doen. Elke dag, al voel ek nie so nie. Ek weet ek is nou 'n bietjie kwaai, maar dit is regtig die ernstigheid daarvan. So ek wil jou aanmoedig. Môreoggend as jy opstaan, sê Here, met wie moet ek vandag praat? Is dit goed? Is dit goed? Okay. En jy hoef dit nie altyd te doen met jou mond nie, né? Hulle doen dit. Wys dit. Moet net nie op die bal uitspoel nie. Okay.